Goeiedag Graad 9's, ek doen vandag met julle videokie wat gaan oor die debiteure van 'n besigheid. Ek gaan dan ook vir julle 'n voorbeeldjie doen van 'n debiteure joernaal, ons noem dit in kort DJ, en dan ook die debiteure afslag joernaal bespreek en 'n voorbeeldjie daarvan doen. Goed, nou eerstens, debiteure is vir die besigheid 'n bate. Dit is 'n belofte van geld wat gaan inkom. So, buiten geld wat ons reeds in die bank het, dit is nou eerst de beste, ons het die geld, okay, is die proces van verkoop al reeds gedoen met debiteure. En ons is in afwachting om daar die geld reeds te ontvang. Dit is een belofte van geld wat in gaan kom in die besigheid en daarom sien ons dit as 'n bate. Goed, debiteure is ander mense wat by ons en ook besighede, wat by ons besigheid op skuld gekoop het, hulle het nou die goeders ontvang, maar hulle gaan ons eers later vir dit betaal. Goed, die woorde wat ons kyk voor in 'n transaksie op die toets, gee hulle, of hulle sê die sekere persoon het op skuld gekoop of op rekening. As ons sê, ons reik 'n kredietfaktuur uit aan P. Poggenpoel vir spesifieke goedere verkoop, dan weet ons, daai ryke kredietfaktuur uit, sê vir ons dat ons het op skuld aan hulle verkoop. Goed? Goed, nou mense dalk nou wil vra, hoekom sal besighede wil op skuld verkoop aan mense, as hulle nou, hoekom kies hulle om later geld te ontvang in steede van nou? Nou, daar's twee goeders wat uitstaan vir my, en dit is gerieflik vir die kliënte. Dit moedig hulle aan om te koop, al kan hulle dalk dit nie nou dadelik bekostig het nie, dan maak dit die geleentheid vir hulle oop om nog steeds jou te ondersteun en nog steeds aankope te doen. En ook dit, jy kan kompeteer met jou mededinging. Okay? Met ander woorde, as jou kompetisie op skuld verkoop en jy nie, dan gaan hulle liewerste dalk by daai mense, die mense wat dit nie nou kan bekostig dalk, maar oor langer tyd af kan betaal, gaan dan liewerste by jou kompetisie gaan ondersteun. Goed, nou hierdie kliënte moet gewoonlik daarom ook eers aansoek doen of hulle moet seker dokumentasie invul en die besigheid word vereis, as hulle op skuld verkoop, word hulle vereis om bietjie te kyk of die kliënte dit kan bekostig. Goed, so makro gaan eers bietjie navorsing doen op die finansiële stelsel. Die kredietbureau het elke liewe persoon op die stelsel en jy het 'n spesifieke krediettelling of kredietwaardigheidstelling en hulle kan daarop gaan kyk of wat is die skuld het jy reeds, gaan jy dit kan bekostig, kan jy skuld aangaan. Besighede wat dalk baie keer soms net bietjie mense laat betaal, gaan dalk nie deur die volle proses nie, maar as jy 'n spesifieke hoeveelheid krediet by 'n spesifieke winkel kry, dan is daar gewoonlik dokumentasie wat mens invul en hierdie dokumentasie in goeders is om die besigheid te beskerm teen mense wat ook nie gaan betaal nie of nie kan betaal nie en ook om die verbruiker self te beskerm sodat hulle nie skuld aangaan en dit nie kan betaal nie. Goed, nou hierso is ons voorboekie van 'n debiteure joernaal. Ek het nou hierso aan hierdie kant vir ons hierso 'n bietjie transaksies neergeskryf, sommer net 3. Ek het nou nie die besigheid se naam geskryf nie. Kom ons maak dit sommer maar Sonskyn Beperk. Goed, nou dit was die transaksies vir my, so ons opskrif lyk dan nou so debiteure joernaal van en dan sal ons sê Sonskyn Beperk vir my 2019. Net soos wat ons met enige van die ander twee joernale wat julle al gedoen het, die KBJ en die KOJ, ook in die opskrif sal skryf. Goed, dan as ons kyk na van die volgende kolommetjies, hierso het ons dan nou hierso 'n dokument kolommetjie, presies soos wat met die KOJ en die KBJ ook was. Hier sal ons die brondokument skryf. In die geval van debiteure is ons brondokument 'n kredietfaktuur. Nou, jy kan gewoonlik sommer 'n KF of net 'n F skryf met 'n nommertjie. Gewoonlik in die toetse laat hulle toe as jy net die nommertjie self ook skryf. Ek skryf gewoonlik maar net 'n F voor sodat ek kan weet en onderskei tussen wanneer ek verskillende joernale op dieselfde tyd doen, wanneer is ek nou besig met fakture en debietnotas en van die volgende brondokument wat julle nog verder van gaan leer. Goed, dan het ons die dag, om 'n rede ons hierso Mei klaar geskryf het, het ons
hier so net een dag kolommetjies, ons gaan net die dag in mei daar so aandui, die debiteer, met ander woorde die debiteer sy naam, en die folio kolommetjie gaan ons hier so een idee maak, dat as ons dit na hulle persoonlijke rekening in ons boeken gaan oorboek, dat ons dit kan controleren na wat sy rekening toe ons oorgeboek het. Goed, en dan hierdie twee kolommetjies moet nie nou meer vir julle vreemd wees nie, dit was nou niet vir julle aan die begin van graad 9, het julle kontant ontvangstejoernaal nie net meer een lopende inkomstenrekening gehad nie, maar wel een verkope verrekening, wat saam met die koste van verkoopening, koste van verkope rekening gaan. Goed, so hierdie kolommetjies functioneer precies diezelfde, soos wat het in die kontant ontvangstejoernaal sal functioneer. Goed, nou, hierso staan nou nog iets hierso by die transacties. Hulle het gesê dat die winsopslag is 25%. Dit beteken, ons het 25% wins by ons kostprys om by ons verkoopprys uit te kom. Nou, somtijds gee hulle transaksie vir ons so, waar hulle die verkoopprys en die kostprys vir ons gee. En in die geval, soos hierdie twee transaksies waar hulle net vir ons die verkoopprys gee, moet ons die kostprys dan nou gaan bereken. Nou, as jy die eenvoudige weergawe van die sommetjie wil hê om die kostprys te bereken, is dit dan dat jy gaan sê, dit is jou 100 op 125 maal jou verkoopprys. Goed, want jou verkoopprys sluit nou jou kostprys in, en dan wat dit nou ook insluit, is dan nou een extra deelkie wins wat ons dan nou uitgewerk het op hierdie kostprys, soos iets 100 rand was en ons het 25% wins by, dan sal ons het teen 125 rand verkoop. Met ander woord, ons het 25% van daai 100 rand het ons bygesit. So jy gebruik eintlik die kostprys, werk 25% daarvan uit en tel daai wins dan ook by en dan verkoop jy het vir 125% byvoorbeeld nou met 'n 25% winsopslag. Nou, omrede hierdie wins reeds ingesluit is in die verkoopprys, kan ons nie net van die verkoopprys 25% gaan uitwerk nie, want dan is ek nie besig om die 25% van die kostprys uit te werk, want baie mense wil gaan en hulle wil die 25% van daai gaan uitwerk en dan daai antwoord gaan aftrek, en jy kan dit nie so doen nie, want jy gaan meer aftrek omrede jy 25% wat jy op daai wins wat daar ingesluit is, ook dan gaan aftrek. En die wins is reeds daar ingesluit, so jy kan nie nou dit gaan split, en dit is die enigste manier om het uit te werk, is om te sê 100 op 125 in hierdie som, waar in een ander som is het 100 op 100 plus jou winspercentasie, sal vir jou percentasie gee, sê 100, sê nou met 50%, gaan wees 100 op 150 maal jou verkoopprys. Goed, nou kom ons spring weg, op die vijfde, dan skryf ons daar nou, en ons dokumentnommer is faktuurnommer 201 en die persoon by wie ons of wat by ons koop is P. Botha en hulle sê vir ons hierso dat die persoon koop op skuld, so ons weet dit gaan in die debiteerjoernaal. Dit maak nou nie so erg saak nou nie, want al hierdie transaksies wat ek hier vir julle gesit het is op skuld en is met die debiteerjoernaal te doen. So dit kom slechts in hierdie keyword, is baie belangrik, wanneer die transacties te mekaar gegooi is, want nou gaan dan van die mense by jou koop vir kontant, en van hulle gaan vir jou, dan gaan jy sien kasregister rol tussen op skuld, alle goedertjies, so is belangrik om op te let op die speciale sleutelwoordjies wat daar vir ons gesê word. Goed, hier maak ek nou net 'n D, ek gaan daar so later een nommerkie by sit, en my verkoopprys is 450 rand. Nou, as ons die kostprys gaan uitwerk, goed, dan werk die sommetjie dan nou vir ons hier uit op 360 rand. So ek skryf dan nou net die 360 rand hier in die kostprys. Goed, as jy 450 rand gevat het, 25% uitgewerk het en het af gaan trek het, sal jy minder as 360 gehad het, wat dan verkeerd sal wees. Hulle vra nie gewoonlik elke liewe transaksie dat jy die kostprys moes bereken het nie. Hulle sal een of twee keer miskien dit vir jou vra om te sien of kan jy dit doen en weet hoe, maar dit gaan definitief in jou toets wees, iewerste. Jy gaan tenminste een of twee keer punte verloor as jy dit nie kan doen nie. Goed, volgende transaksies op die 16e en ek moet weet my volgende faktuurnommer, as ek weer nou sien, oké,
hulle het hierso op rekening verkoop, dan weet ek het gaan weer een factuur wees, en ek moet automatisch self weet, dat die factuurnommers op mekaar gaan volg, en nou is die persoon S. Smith, en ons het dan nou hier, een verkoopprys van 5250, en my kostprys hierdie keer gee hulle om vir my, so ek hoef hom nie te gaan bereken nie. Goed, en dit is so makkelijk soos wat dit is. Hierdie is een van die makkelijkste joernale wat daar is. Hier is net hierdie twee. Die rede kom hier nie by so 'n joernaal diverse is nie, want niemand koop jou enige iets wat jou lyn van besigheid of is as verkope, enige iets anderste as net goedere nie. So dit is net hierdie twee kolommetjies, dit is een van die lekkerste plekke om punte te kry in 'n toets. Goed, die 22ste ryke kredietfaktuur uit, nou moet jy weet, o, die ja, ok, en dit is nou WP Botha, en ek neem nog steeds aan dat die nommers volg op mekaar. So ek het hier so P Botha, en hy is ook vir ons 'n debiteur, so ek maak 'n D in die folio kolommetjie, en hier so is my verkoopprys dan nou R1500, Goed, en het gee dan vir ons hier so een bedrag van R1200. Goed, en skryf het net daar in die kolommetjie. Goed, soos enige joernaal, dan gaan tel jy nou hierdie kolommetjies op, en elke liewe een van hierdie twee kolommetjies gaan een B en een N onder hee, en dit gaan net vir my kruisverwysing wees, wanneer ek dit vir julle oorboek na die algemene grootboek. Goed, nou gaan ons gaan 'n bietjie praat oor die debiteure afslagjoernaal. Nou wat dit is debiteure wat by ons goeders gekoop het, en dan vir een of ander rede stuur hulle vir ons hierdie goedere dan nou terug. En hulle, of dit was nou foutiewe kleur, of dit was die verkeerde hoeveelheid dalk wat afgelaai was, en hulle stuur die verskil terug. En dan is daar een geval, en dan gaan dit gewoonlik saam met hierdie sleutelwoord hierso, wat sê eisafslag. Soms is daar 'n debiteur wat daar is beskadigde goedere wat afgelever was by hom, of die goedere werk nie, of wat ook al, maar of dit half werk nie, of wat ook al. Hulle sal nou maar die gekraakte ding vat, maar hulle eisafslag. Hulle sal dit hou, maar hulle wil 'n bietjie afslag hê. Goed, so in daardie geval stuur hulle nie die goedere terug nie, en dan sal ek vir hulle in die joernaal wys hoe lyk dit, jy sal dan nie daardie kosprys terugskryf in die joernaal nie. Goed, maar ander sleutelwoorde wat ons te doen kry hier meer is, ryk 'n kredietnota uit. Nou 'n kredietnota klink nou snaaks, want ons is nou te doen met debiteure, maar as jy kyk na 'n debiteure rekening, dan is 'n debiteur se saldo aan die debietkant. Debietkant, nee. So elke keer as hy hierso nou by jou gekoop het, dan het jy dit nou hier ingeskryf. Maar nou stuur hy hierdie goedere terug. Hy skuld ons nie meer daardie geld nie. So ek gaan sy rekening natuurlik dan nou gaan krediet. En dis waaroor hierdie woordjie kredietnota gaan. Ek gee vir hom 'n aanduiding dat ek het sy rekening gaan krediet in my boeke. Goed, so dis hoekom 'n debiteur, as hy goedere terugstuur, 'n kredietnota kry, en ook die woorde stuur goedere terug, die debiteur stuur goedere terug aan ons, en dan so ook die eisafslag. Goed, nou jy sal nou sien dat die debiteure afslagjoernaal lyk baie dieselfde as die debiteure joernaal. Al verskil in hierdie hele joernaal is die naam, en die feit dat hier nie staan verkoop nie, maar debiteure afslag. Nou die rede hoekom ons dit nie in verkope inskryf nie, en dan so die rekening verkope gaan aftrek in die algemene grootboek nie, ek gaan bietjie verder uitbrei op in die algemene grootboek video, maar die debiteure afslag moet ons apart erken, so dat ons in die einde van die jaar daarom kan sien, hy is, ons het R100.000 se goedere verkoop, R80.000 van my goedere teruggekom. Dan weet ons, daar is fout in die besigheid, ons goedere is swak kwaliteit, of wat ook al. So met ander woorde, as ons debiteure afslag aandui, dan gaan ons op die ou einde van die jaar, in die einde van die finansiële jaar, word hierdie debiteure afslag dan van verkoop afgetrek. Maar nie deur die jaar nie, ons moet dit apart gaan aandui.
deur debiteure afslag toe te ken hierso en koste van verkope. So hierdie twee rekeningkies gaan nog steeds, hierdie kolommetjies gaan precies werk soos wat verkope. Hier kom die verkoopprys in en daar kom die kosprys in. Precies soos die debiteure journaal, die naam is net anders. Omrede dit apart toegeken moet word. Goed, op die 8ste en dan sê hulle vir ons hierso kredietnota 27. Hulle sê ook vir ons die inligting stuur goedere terug. Okay? En dit het ons dan hierso kredietnota en ons maak hom so KN 27 en is dan nou P Botha wat hierdie goedere vir ons teruggestuur het. En ons dui weer aan hy's 'n debiteur en hulle gee vir ons R150 se goedere. Nou weer eens, ek moet weer hierdie berekening gaan doen. Somtijds gee hulle dit vir jou, somtijds gee hulle dit nie vir jou nie. Goed, en dit gee vir ons dan R120. My volgende transaksie is een van daai voorbeeldjies wat ek gesê, gee nou eis afslag. En omrede hulle sê eis afslag, beteken dit, daar gaan nie 'n bedrag hierso in die koste van verkope geskryf word nie. Goed, die koste van verkope wat hier in hierdie joernaal ingeskryf word, is goedere wat nou teruggekom het in ons stoor. So van die goeders is weer bruikbaar, alles is nie beskadig nie gestel, die mense het rooi t-shirts bestel en ons het van die groenes gestuur. Dan kom die groenes nou weer terug. So dit kom terug in ons stoor, ons wil dit weer terug tel by ons handelsvoorraad en soos julle weet is handelsvoorraad en koste van verkope maatjies. Goed, nou, as die goedere beskadig was en hulle eis afslag, met hulle sê nooit dat die goedere teruggestuur is nie. Nee? So die keyword is hier die eis afslag. As dit die geval is, dan beteken dit dat daar nie in koste van verkope iets terugkom nie. Die mense het dit nie teruggestuur nie, dit moet nie teruggetel word by die handelsvoorraad nie. So hy gaan dan nou so lyk, dis nou op die 14de, het gaan die volgende nommer kredietnota wees, en weer eens hulle hoef dit nie elke keer vir ons te sê nie, en dan kan binne soos een weer met hom met die. Goed, en is dan nou GNL, en ons skryf hierso dan nou R250, en omrede die persoon het nie teruggestuur het nie, maak ek dan nou net een streepie, daarin koste van verkope. Goed, hierso het ons dan nou opgetel, R400, weer eens, het gaan een BIN en hier, en ook daar, want het gaan een balans tot in een nominale rekening ingeskryf word. Goed, nou, ek gaan bietjie verder daaroor gaan in 'n volgende videokie wat ek met julle bespreek hoe die joernale dan nou oorgeboek word. Goed, dit bring my by die einde van my debiteure joernaal en my debiteure afslag joernaal videokie. Kyk asseblief uit vir my oorboek videokie waar ek dit gaan vir julle verduidelik hoe dit oorgeboek word in die algemene grootboek, as ook my ander debiteure videokies oor die debiteure grootboek ensovoorts.